Pieter, 36 jaar oud, is vanjaar aangewys as Mpumalanga Landbou se jong boer van die jaar. Hy is van Big Five Mac daarop Hazy View. Hulle is macadamia kwekers, verwerkers en uitvoerders. Kobus, vertel ons kortliks van Kobus Pieters en sy landboupad. Dankie vir die voorreg om met jou te kan gesels. Ja, Gliza, ek het in 29 Oktober 2012 het ons begin. Ons het 'n klein plaasie gekoop daar daar by die Gamadam, is naby Hazy View. Ja, toe ek begin boer het, het ek nie geweet wat is 'n PTO nie. Ek kom uit 'n familie uit wat glad nie in die boerdery sektor betrokke is nie. So ek het groot geword hier in Hazy View, my ouers te volstasie hier in die dorp en ek was in hoërskool Nelspruit in koshuis gewees. So ons het toe daarna het ek gaan swaat en toe kom ek terug met die gedagte, ek was 'n golfspeler gewees en ek het gaan swaat in die golfwêreld en ek was die hoof het pro daar by Umhlanga Country Club in Ballito. My pa het my genader in 2011 om terug te kom by Hazy View toe met die gedagte om die familiebesigheid verder te vat en om in die volstasie bedrywe laat ons dit kon uitbrei en groter gaan. Toe ek terugkom in Hazy View, ja, het 'n paar interessante dinge gebeur. Al my vriende wat saam op skool was, het teruggegaan plase toe en ek het 'n paar nuwe vriende wat bietjie ouer as ek is ontmoet en ja, die boerdery sektor het vir my baie belovend gelyk en dit is iets wat ek baie graag wil gedoen het. My ouers het my nie terughou nie. Hulle het vir my die geleentheid gegee en vir my gesê, "Luister my kind, as jy dit wil gaan doen, alle sterkte toe, maar ons is nie in die landboubedryf nie, so alle sterkte." Ek het 'n paar mense in ons omgewing genader en hulle het vir my gesê daar's 'n klein plaasie daar by Dogama te koop. Dit was maar 13 hektaar. En ek het gesê, "Man, ek gaan hierdie geleentheid aanpak." En dit was ook 'n baie besige jaar vir my. En ons die 29 Oktober het ons die plaas gekoop. Ek het na die bank toe gegaan. Ek het vir die bank gevra, "Luister, ek wil graag finansiering op die stuk grond kry." En die bank het vir my gesê, "Ja, alles goed en wel, maar ons soek bietjie meer sekuriteit." My ma se broer Leon van der Westhuizen wat Protein Feeds besit, is vreeslik lief vir landbou en het die geleentheid gesien en vir my gesê, "Maar hy sal my ondersteun en hy sal die ander 50% van die grond koop." En ek en hy het so stadig maar seker begin en ons het die grond gekoop die 29 Oktober 2012 het ons begin. Ja, dit was ook 'n interessante tyd. 2 weke later is ons eerste seentjie gebore, ons eerste kind gebore, so dit was 'n baie interessante tyd. Ek en my vrou praat altyd van ek het nog in die hospitaal gesit en op die internet gegaan en gekyk hoe om 'n stator uit 'n trekker uit te haal want dieselfde dag word die kind gebore en die trekker breek. Ja, dit was 'n te mekaar storie, maar ons het dit vreeslik geniet en ja, ons is baie trots van waar ons vandaan kom. Vandag is ons 133 hektaar later met 'n groot toerismebeen op ons plaas wat ons Lindwel Country Lodge besit. Ons het ook in 2023 ons eie uitvoermaatskappy van macadamias uitgevoer. Vanjaar doen ons 35 boere se produkte wat ons vir hulle uitvoer, alles macadamias. Met die tyd van macadamias op die been bring het ons gemmer geboer om kontantvloei te genereer om macadamias te plant. Ek het ook ou suurlemoenplase gekoop waar ons die suurlemoene vir 'n jaar uitgevoer het wat ons ook met ter tyd omgeskakel het macadamias en soos ek sê vandag is alles 100% macadamias. Ons het nie 'n stukkie grond ook nie. So en ja, ons is baie bevoorreg om met 'n gewas te werk waar ons die produk kan uitvoer en waar ons dollars verdien en ook vir ander boere die geleentheid gee om saam met ons uit te voer. 2023 het 'n baie interessante ding gebeur. Ek het met 'n uitvoermaatskappy Bester Fruit & Nut, dis een van hulle bene in hulle besigheid, het ons hande gevat en ek het al die verwerking gedoen vir 5 boere. En toe het hulle vir ons, saam met hulle pekaneetbedryf, het hulle ons produk ook begin uitvoer. Oktober 2023 het ek en Bester hande gevat en Big Five Nut is gebore. Dis ons nuwe maatskappy en ons het 'n groot state of the art, as jy dit so kan sê in Engels, uitvoermaatskappy op die been gebring en 'n nuwe fabriek gebou.
en Big Five Nut voer vandag 35 boere se neute uit en ons beplan hierdie jaar om so 2500 ton te doen. Suid-Afrika is tans die leier in hierdie bedryf en om mededingend te bly, moet julle seker voortdurend op hoogte wees van die nuutste tegnologie. Hoe bly jy voor? Lisa, ons is baie bevoorreg, soos jy nou net terug gesê, dat Suid-Afrika is die hoofleier van makadamias uitvoere in die wêreld. Ons is geseend met vreeslike fabrikate van fabrieke in Suid-Afrika en makadamias gee ons ook die geleentheid om die wêreld vol te toer, om te gaan kyk wat is die nuutste tegnologie, wat is die geleentheid daar buite, hoe die markte ontwikkel. Ons lewe ook baie naby aan die markte om elke dag en elke jaar en maandeliks by te bly om te sien wat soek die kopers nuut, wat is markontwikkeling. As jy die makadamia bedryf vergelyk met die ander neutbedrywe, is ons eintlik nog bitter klein volume gewys en dit gee ons ook die geleentheid om by die ander ouens te leer, die amandels, die pekans, die pistachios, die walnuts, om waar hulle was en waar hulle op pad is en hoe kan ons by hulle inlas en hoe kan ons verbeter en watse foute het hulle gemaak en watse foute ons nie moet maak. Kobus, alhoewel jy die toekenning gekry het, is jy deel van die span wat bydra tot hierdie sukses. Vertel ons van hierdie span. Ja, dis baie interessant. So nee, ek en Leon is 'n baie goeie span. Ek is die uitvoerende direkteur van die company, of van die maatskappy, sorry. En ja, Leon bly daar in Skeerpoort en daarna by Hartbeespoortdam. So hy is meer in die finansiële gedeelte betrokke waar ek op die dag tot dag bestuur is met nuwe ontwikkelinge. En my spanie op die plaas is ongelooflik. Ek het 'n regtig baie sterk span vir Tsepo en Steven en Glory en Niels en Nicole en Sandra en Sheldon. So ons is regtig 'n ongelooflike span en wat vir my baie lekker is van ons span, van ek en Leon reg deur tot die ou wat elke dag net besproei en groei, is almal groei en leer op 'n daaglikse, op 'n uurlikse basis saam met ons. En wat nog baie meer voordelig is die inkoop in wat die mense in ons het, is dat hulle glo ons planne werk. En ja, my vrou en my ouers wat ook nou vir huis gebou het op die plaas, almal koop in en ek is nie, ek loop nie met my mou op my skouers nie, so almal ek deel al my planne en ek sê vir hulle, luister, dis wat ons moet doen as gevolg van die makadamia bedryf wat so op sy knie is die afgelope 3 dae, moes ons hierdie stappe in plek geneem het en almal het 100% vertroue in my gehad en ons en, sonder hulle kon ons dit nie reg kry nie. En jou familie? So ek het 'n vrou en 2 kindertjies, 'n seentjie en 'n dogtertjie. Seentjie is nou, hy word nou 12, dogtertjie is 9. So ek en my vrou kom al van standaard 7, wat is dit nou, graad 9. Kom ons sal van sy se grafiese ontwerper, sy daar by Open Window vir SWAT in Pretoria. Ja, en met die lang afstand het ons dit deurgetrek en ons het dit gemaak werk. So my ouers is bly ook hier op die plaas. Hulle het vir hulle 'n huis gebou hier op die plaas. Ons het vir hulle geleentheid gegee waar hulle self kon uitleef, net om hulle uit die dorp uit te kry. Hulle het nog steeds die vulstasie, ons die Shell garage in die dorp. So ja, en dan my skoonma bly in Nelspruit. Soos jy genoem het, in 2012 het julle met 13 hektaar begin en vandag produseer julle op 133 hektaar. Nou, dis 'n groot belegging in landbou, so jou vertroue is daar. Ja, Lisa, ons is baie passievol. Ons sien die geleentheid nie net in die uitvoermark nie, maar ja, ek is nog jonk, die maatskappy is jonk en kosvoorsiening in Afrika gaan nog 'n groot gedeelte van die landbousektor wees. Ek kom nou van die kongres af wat ons daar in Ermelo gehou het, waar hulle nou die wenner aangekondig het en ons het na 'n paar sprekers geluister en die sprekers dui ook heeltyd vir ons aan dat Afrika so belangrike landbousektor gaan wees. So ons het volle vertroue. So dit is, ons is in bevoorregte posisie soos ek vroeër genoem het, waar ons 'n kommoditeit het waar ons buitelandse valuta verdien en dit maak op die oomblik 'n reuse verskil. Ja, die makadamia prys is onder druk, maar ons
is nog steeds in die bevoorregte posisie waar ons produk uitgevoer word. Ons het baie uitdagings, maar soos ek nou die dag vir 'n vriend ook sê, ek sê as jy nie die uitdagings gaan vat nie, dan is Afrika nie vir jou nie. So ons moet die uitdagings bestuur en ons is vreeslik opgewonde oor wat die toekoms ons inhou, ons moet net vasbyt. Om jou af te sluit, hoe is jy by jou gemeenskap betrokke? So, ek het vir 5 jaar op die skool se se board of directors gesit, soos hulle dit noem. Ek is die voorsitter van die kanaal van ons waterkanaal, waterraad. Ek sit op die kerksraad, ek het lank op landbou, op ons Kiepersol landbouraad gedien. Ek was ook nou 5 jaar was ek een van die direkteure van SAMAC gewees, Suid-Afrikaanse Makadamia Assosiasie. So en dit is maar my betrokkenheid tot ons gemeenskappe. Die 36-jarige Kobus Pieters wat vandag met ons gesels het, hy is onlangs aangewys as Mpumalanga Landbou se jong boer vir 2024.